Goeiedag, kom kan jy weer saam met my. Dan gesels ons oor ons pad na geluk. En vandag sin en die tema sal wees dink anders. Ons moet verstaan om gelukkig te wees is eg menslik en moontlik. Elke mens strewe of verlang daarna of verwag dit dood eenvoudig. Ons mag dalk dink dat vra niks van ons kant af en dat ons reg is. Ja, ons kan en mag gelukkig wees, maar dit vra iets. 'N Vra proses soos ons gister met u gekommunikeer het. Ek herhaal, geluk is nie per ongeluk nie, en so is ongelukkigheid ook nie per ongeluk nie. Dit het 'n stuk geskiedenis. Ek probeer jou net aanspoor om indien jy gelukkig is aan te hou en te verbeter, of indien jy diep ongelukkig is, met 'n proses te begin. En dan sien ons dit in Psalm 1 vers 1. Wel, geluk, salig. Ons het gister gesien dat dit beteken goeie besluitnemingsprosesse met 'n gewaarborgde positiewe uitkoms. Nou kyk ons nou, hoe word 'n mens dan gelukkig? Die sielkunde se bedoeling is om deur kommunikasie met jou denke, jou gedrag te probeer verander, sodat jy gelukkiger kan funksioneer. Eerstens met jouself en dan ook met die sisteme en mense rondom jou. Hulle het net jou denke om mee te werk. En dan medikasie om daardie deel van jou brein dalk te verdoof en te kalmeer met die hoop dat jy beter en gelukkiger kan leef. Een van die hoewyse is God se woord wat alle, en ek meen alle areas van jou lewe raak. Die woord werk op jou hele wese. Wanneer jy jou bekeer tot God, beteken dit eenvoudig dat jy moet omdraai, weg van jou ou denkpatrone van wie God werklik is. In Romeine 12 kom hy dan en hy roep die woord, roep ons dan na 'n dringende verandering in ons lewe. Laat God jou verander deur die vernuwing van jou denke. Bekering is nie net om op te hou met slegte dinge en gewoontes wat jou lewe verwoes nie, maar om 'n nuwe denke te ontwikkel wat God sal behaag. As dit hom behaag, is dit omdat dit jou ook behaag en dit is ook goed en voordelig vir jou. Die Here doen niks wat ongelukkigheid in jou lewe sal bewerk en jou so los nie. Ontkenning en onderdrukking van ons emosies is nie 'n teken van geestelike volwassenheid nie. Ons bedrieg onsself as ons op 'n wyse glo en dink. Onsself. In die waarheid is ons wat ons dink. Ek is vandag wat ek gister gedink het. En môre wat ek vandag dink. Jy mag dink jy is geestelik terwyl jy van maandag tot saterdag krities en negatief is en dan sondag het jy geloof omdat jy 'n boodskap wat geloof wek hoor. Om te oorwin kan jy nie bou met kritiek en jaloesie en gierigheid, foutvinderigheid en ontevredenheid wanneer jou verwagtinge nie ontmoet word nie. 'N Preek oor geloof is nie 'n kitsregmaak van hierdie ewels nie. Nee. Jy is wat jy van die maandag tot saterdag dink. Dit waarmee jy besig is in jou gedagtes en in jou gemoed. Dis wie jy is en word. Ons moet eers leer om vrede te maak met ons teestanders. Jy oorwin die kwaad, ongelukkigheid met die goeie. Dit lei tot gelukkigheid. Onthou, ons het 'n vyand wat slag, steel en verwoes. Paulus sê ons is, dat ons nie met sy planne onbekend is nie. Hy kan nie jou gedagtes lees nie, maar hy hou jou optrede en reaksies fyn dop. Hy sien wat jy doen, hoe jy dit doen, en met wie doen jy dit? Hy hoor hoe jy praat en werk sy plan uit om jou vreugde en geluk te steel en verhoudings te verwoes. Het jy gehoor dat mense sê die duivel lag lekker oor ons mislukkings? Dis net nie waar nie. Hoe kan hy wat reeds vir ewig verdoem is tot die hel lag? Hy sal alles doen om ons van ons geboorte af ons lewe hel te maak. Blydskap van jou weg te hou, te steel wat jy het, en jou saam af te trek na waar hy is. So, jy verwaar die vyand as jy nog lekker kan lag, blydskap uitleef, ten spyte van omstandighede, en vreugde vind in die skepping en die son se opkoms.
Kies om te vergewe en te laat gaan dit wat die donkerheid in jou lewe veroorsaak. Jyself maak die verskil deur anders te dink en dit te word. Hy sê, weerstaan die duivel en hy sal vlug. Want jy verwar hom. Maak hom deur mekaar. Daar is niks so bang as 'n onseker duivel nie. Want hy soek wie hy met sy leuns kan verslind. Hy moet soek, want nie almal is verslindbaar nie. Wie is hulle? Wat nie verslindbaar is nie. Die, wie se denke vernuwe is deur die woord van waarheid wat beter weet. Die, wie die Heilige Gees as helper het, om te handel met hulle ongelukkigheid. Ons uitdaging, wees in alle omstandighede vergenoeg. Hou op om op jou eie te veg. Hersien jou hoe, die raad te vra by die regte mense, die woord van God te lees en te aanvaar en dit te leef, die Heilige Gees te nooi as 'n vriend om jou te help. Hy ken jou diepste gedagtes en hy kan en wil jou graag help. Kom ons bid. Vader, ons staan oop en bloot voor U. Soos Dawid bid ons dat U ons deurgrond en om te kyk of daar in ons smartelike denkwyses is. Skep in ons 'n rein hart en 'n vaste gees van blydskap waarin ons onsself verlustig in U. Amen.